Welkom by die Spoeg YouTube channel en welkom by nog 'n episode van RymkletsNuus. Vir al die nuwe viewers wat op die video geklik het, RymkletsNuus is waar jy alle updates sal vind van jou favorite artist as ook wat currently aangaan in die Afrikaanse hiphop scene. Ons het die like doel laas week in 'n uur gebereik van 25 likes, so die week is die like doel 30 likes. Ons kyk of ons 30 likes op die video kan kry in 'n dag se tyd. Ook wil ek 'n shout-out gee aan vir Jel van de Westhuis. Hy was laas week se episode se eerste comment. Reg. Maar ja, drop 'n like as jy is en kom ons val in die nuus. Ouds hoor in Rymklets se Noemwoord het 'n music video onlangs vrygestel van die song vir die ad op die 15de August. Ek moet sê die man se quality van music videos improve regtig na elke video. Gepraat van music videos wat onlangs vrygestel was, Jaakie het 'n tribute song vrygestel vir sy broer Junant. Nou vir die wat nie weet nie, omtrent 'n jaar terug het Afrikaans hiphop 'n legend verloor, Junant. Hy en sy broer Jaakie was wel bekend as die Terrible Twins en het vir ons baie classics gebring. Ongelukkig het Junant op die 10de Augustus van 2021 wat laas jaar is afgesterf. En precies een jaar na die ingaan van sy broer het Zaak vir ons een emotional tribute song vrygestel met visuals in memory van sy wyle tweelingbroer. Die song feature vir Zaak en Katty en ek sal die link in die description los vir julle om dit uit te check as julle dit nog uit te check. Dit is regtig 'n emotional track om na te luister. En ja, verder in die nuus, Jodas se Orlando EP het meer as 10,000 streams in 'n single week gereceive. Baie geluk aan Jodas vir die accomplishment. En ja, Lino het laas week ook gelaat weet dat hy beplan om 4 EP's uit te sit voor die jaar eindig. En hy het ook laat weet dat hy besig is met die 4de een. So at that point is it a guarantee dat ons 4 EP's van Lino gaan kry die jaar. En die EP's gaan ook elkeen 7 tracks het. So die tracklist wat ons laas week gelees het is moontlik 2 EP's. En ja, reg in ander nuus. Quin se music video van Here Help My Nasie het uiteindelik die groot mylpaal van 100k views gereeds. Dit is die rapper se eerste 100k views op YouTube. So, en baie geluk aan Quin. En ja, nog 'n video wat die 100k mylpaal gereeds het, is die music video van David Beckham, 'n song die Young OG CPT en Kulture Gng. Baie geluk aan die twee, die is hulle tweede mylpaal wat hulle saam gereeds het. Die vorige ene was Kaapstad is myne wat, ek dink het staan nou op 200 en iets duisend views. So ja, big up vir Young OG CPT en Kulture Gng. Die 12 en Kulture Gng het ook onlangs by mekaar gekom en ons het dit laas week announced, maar hierdie week het ons meer info en extra clips op die collab van hulle twee. Reg, so 12 het vir my ingelig dat hy en Kulture Gng op meer as een track gaan werk. Die een song gaan die Kapadin remix is en ons het die snippet hierso. Of 'n foto vat saam my die 12 was uit, is uit sy tyd, ek is kapitein in my sirkeltuin. Saam my kom of staan en kyk, of foto vat saam my. Ek het om die heats, no effort, skoot en sluts, al tik as visto. Hulle bang chips of kisses, staan ek arms gevuld, so kitten. In Afrikaans ek is mis of, rik ek jou kop af, so iets wat het tikken, iets wat ek daal aan wittig. As ek een stip en dan moet ek. Die volgende track wat hulle opweek is een song getitel Slut soos Hammes, en hy slut definitely soos Hammes. Die 12 en Kulture Gng werk currently aan die music video van die song en ons het dan behind the scenes footage van die spesifieke song gekry. En ja, ons het ook so pas uitgevind dat daar 'n track saam BigB Forever ook op pad is. Waar die 12 Kulture Gng
en Big B op die selle trek is en ons het die klip van die song hierso. Word gedien bollies, ze kan me allemaal met trofies van polies. I'm a B, forever big, I'm a peace. Met mijn demons op mijn knees. En ik ben mekaar, maar voor m'n was ik ziet, maar alles tien, mijn mami. Wat alleen maar chef, jullie maakt mijn vriend. Van mijn man zijn die meet, mijn alle reposies. Dus step ik in die drink, doet ik alle confie. Op een scopie, mijn bitch was bad en boozy. En ja, die, met die clips wat ons vir julle nou gewys het, kan julle sien, die 12 was regtig besig gewees die afgelopen week. En ek is excited vir die nieuwe muziek wat op pad is. En ja, ek sien ook uit die music video, saam met Sassel Flik, passie geduld en ambitie ook, een paar dae terug vrygestel. So ja, excited, exciting week gewees. En ja, laaste in die nuus, dit is moontlik dat die legendary Chase Lutron retired is van Afrikaans hiphop af. Die Kulture Gng Rymklets het laas week een post op Facebook gesit wat die volgende lees. It has been a absolute pleasure hiphop, thank you. Ek sal nogals gelijk het om 'n album, 'n laaste album of EP te luister vanaf Chase. Maar wie weet, maybe drop hy 'n laaste project vir die fans, maar indien hy nie, die man het 'n hele ketelhoop van timeless muziek wat die man altyd terug kan gaan om te luister. Maar ja, die rapper by die weekse episode van RymkletsNuus. Comment wat se julle thoughts op vandagse episode. Drop a like as jy dit tot dusver in die video gemaak het en moenie vergeet om te subscribe.